Salams and welcome. Thank you for joining me in episode number 253 of the Afrikaans reading of the Holy Quran. En ons is nou besig met die Heilige Quran by Imam M.A. Baker. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. In the name of Allah, most gracious, most merciful. In die naam van Allah, die Barmhartige, die Genadige. Episode 253, hoofstuk 16, die Bij, the Bee. Surah 16, Surah An-Nahl. Afdeling 13 van hoofstuk nommer 16, die openbaring skerp die goeie in. Voorwaar, Allah gelas geregtigheid en om goed te doen aan ander en om aan naasbestaandes te gee wat hulle nodig het. En hy verbied onbetaamlikheid en boosheid en opstandigheid. Hy vermaan julle sodat julle na kan dink. En kom die verbond met Allah na wanneer julle 'n verbond sluit, en breek nie die eed nadat bekragtig is nie, terwyl julle Allah tot julle borg gemaak het. Voorwaar, Allah weet wat julle doen. En wees nie soos sy wat haar gare uitrafel en dit stukken skeur nadat sy dit stewig geweef het nie. Julle maak 'n eend as 'n middel tot bedrog tussen julle, omdat een volk talryker is as 'n ander. Allah beproef julle slegs hiermee, en op die dag van opstanding sal hy dit waaroor julle verskil het, sekerlik duidelik maak. En as Allah wou, en hier is ook the religion, God will make clear which is the correct religion. People can debate and fight as much as they want to. Atheists can say there is no God. Polytheists, monotheists, pantheists, on that day, God will explain everything. Everything will be clear like daylight, right? En as Allah wou, sou hy van julle 'n enkele volk gemaak het. Maar hy laat in dwaling verkeer wie hy wil. En julle sal sekerlik ondervra word aangaande julle doen en late. En moenie julle ede 'n middel tot bedrog tussen julle maak nie. Anders kan 'n voet dalk glip nadat dit stewig was, en sal julle slegte gevolge moet dra, omdat julle ander van die weg van Allah afgehou het. En dan sal 'n swaar straf vir julle wees. En moenie Allah se verbond vir 'n geringe prys verkoop nie, mense. Moenie dit doen nie, asseblief. Wat by Allah is voorwaar beter vir julle, het julle dit maar geweet. Wat julle het, sal verbygaan. Maar wat by Allah is ewig. Dit is vir eternity, vir infinity, right? En ons sal diegene wat volhard waarlik hulle beloning gee vir al die goeie dinge wat hulle gedoen het. Wie ook al goeie dade verrig, het sy man of vrou, en 'n gelowige is, ons sal hom sekerlik 'n goeie lewe laat lei. En waarlik, ons sal hulle beloon vir hul beste dade, die beste dade. En wanneer julle die Koran voordra, soek dan julle toevlug tot Allah teen die vervloekte duiwel. Voorwaar, het geen gesag oor diegene wat glo en hul vertroue in hul Heer stel nie. Sy gesag heers alleen oor diegene wat vriendskapsbande met hom aanknoop en wat ander dinge met Allah vereenselwig. Okay? 253, 254. Join me in the next episode, episode number 254 van die Heilige Quran. Stay well, look after yourself. Alhamdulillah.